Herstel begin gewoonlik binne in jou. Nou, jy kan nie 'n interne probleem met eksterne hulpmiddels oplos nie. Die genesing begin waar die hart die waarheid ontmoet. Wanneer iets verkeerd is in 'n huwelik of verhouding, begin die herstel by God. Nie om te veroordeel nie, maar ons te verlos. Onthou, die grootste dief is nie altyd die duiwel nie. Soms is dit daai ou ek, die ou manier van dink. Maar Christus in jou bring lewe, vrede en gee vir jou 'n nuwe manier van dink. Onthou, jou ware identiteit is nie die gekrenkte, kwaad of gewonde jy nie. Jou ware identiteit, wie jy is Christus in jou. Vergifnis, geduld, liefde, dis iets wat jy uit jou eie kan forceer en voortbring nie. Dis iets wat vloei wanneer Christus in en deur jou leef. Onthou, herstel begin nie altyd by jou maat nie, by jou man of vrou of kerel of vriendin nie. Dit begin binne in jou. En dis die plek waar die Heilige Gees werk. En vandag verklaar ons saam, Here, ons behoort aan U. Genesing van ons verhoudings begin nou.